Onthou om links onder op skerm Jakobus 2 vers 12 te druk. Pause video om eers skrifte te lees. Sou jy wou, druk die pause weer en luister verder. Uit die skrifte hier gedeel word ons aangemoedig om in die wet van vryheid te wandel. Ons word ook aangemoedig om aan te beweeg na volwassenheid deur verder te gaan as net die leer aangaande Christus. Ons moet ook bly in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het. Hoe is hierdie proses moontlik? Dis moontlik wanneer ons die volgende kan begryp. By bekering, verandering van gedagtes weg van Adam-denke na Christus-denke deur die Heilige Geeswerking, het iets wonderliks plaasgevind wat ons moet glo en gehoorsaam deur toewyding, deursettingsvermoë en lydsaamheid moet beoefen. Dit is dit. Ons het geloof in God gehad. By bekering egter ontvang ons almal dieselfde maat van geloof wat hy ons skenk. Ja, dis reg. Dis God se geloof wat in die gelowige werk. Nie ons poging, nie ons inspanning nie. Ons het almal dieselfde maat ontvang. Ons moet gehoorsaamheid aan die dag lê wanneer God die geloof deur ons denke spoel en ons oproep tot sy aksie deur ons. Dis wat die verskil maak, die bereidheid vir gehoorsaamheid. Kom laat ons volhard in God se beloftes met sy geloof wat in ons werk vir sy wil en plan. Voorwaarts van geloof in God na God se geloof werkend in ons.